Die volgende boeke wat Coenie met ons bespreek is boeke oor die Christologie. Boeke wat probeer verstaan en sin maak van wie Jesus is. Die eerste James Dunn, Jesus According to the New Testament. En dan hier een prachtige boek in die middel van Beverly Caventa en Richard Hayes. Hulle is die redakteurs van die boek, Seeking the Identity of Jesus, met die interessante subtitel, A Pilgrimage. Ja. En dan die bekende professor Michael Welker, God Revealed. Hy was so 'n paar jaar gelede ook hier, waar hy eintlik baie inspirerend gepraat het oor, oor juist hierdie boek, oor Christus. Coenie, ons luister graag. Ja, dankie Pieter. Ek wil nog al die laaste jaar of twee baie rondgekrap in Christologie en in baie verskillende boeke gekyk na. Ek en Marius Nel probeer een boek skryf oor Jesus. Nou, ek het so 'n paar van hulle saamgebring. Dalk eerste die een van Jimmy Dunn. Dunn is een van die voorste Nuwe Testamentici van ons tyd. Hy is 'n Brit, interessant nie Anglikaan nie, hy is 'n Methodist as ek het reg het. Professor by Durham die laaste tyd. Hy het ook die dik boeke geskrywe oor Christologie, maar hierdie ene is 'n dinnetjie waar hy baie van die werk wat hy op ander maniere in ander boeke gedoen het, saamtrek in een bundel en fokus op Jesus en vir ons dan vat deur meeste van die Nuwe Testament boeke of skrywers. Vir ons vertel hoe hulle oor Jesus gepraat het, wat van die goed hulle beklemtoon het, hulle raak gesien het, wat hulle deurbring vorentoe vir ons om te sien. Wat ek van hierdie een en ook van die volgende een hou, jy weet, daar is ook mense wat skrywe, dat die variasie van Christologie wat jy kry in die Nuwe Testament, dat dit eintlik 'n probleem is. Jy weet, dit wil lyk of daar nie net een Jesus was nie, of daar 'n 10, 20 verskillende Jesusse was wat jy moeilik met mekaar gaan uitbring. Dan dink nie so nie. Hy erken die variasie, maar dink dat agter dit en onder dit, as ek eenvoudig kan sê, Jesus net so ryk was aan wie hy was, dat het amper vir een persoon onmoontlik was om die hele story te vertel. So, dis een vreselike lekker praktiese boek, baie verstaanbaar geskrywe, en dit het so 2-3 jaar terug uitgekom. Ek kan dit regtig baie met groot vrymoedigheid aanbeveel. Die tweede boek, lê op dieselfde vlak, dis een bietjie ouer, waarschijnlijk so rondom 2010 uitgekom, en dit is 'n konferensie wat iewers gehou is, en 'n hele klompie mense, seker 15 mense wat saamskryf daaraan. Die middeldeel van daai boek gaan oor die selfe tema eintlik as Dan se boek. Dit is 8 of 10 artikels waar mense, verskillende mense, skrywe sê nou maar oor Markus of oor Paulus, Jesus se identiteit in hulle geskrifte. Die boek het 'n interessante story by, en dit is dat in die eerste klompie hoofstukke word gekyk na amper meer dogmatiese vrae oor Jesus. Ons weet in die vroeë kerk was daar baie gesprekke daaroor gewees, dogmatici wat dit skrywe, en die latere deel nou amper meer na vandag se kant toe, vandag se issues. Die twee redakteurs van die boek is van die mees gerespekteerde Nuwe Testamentici, in elk geval in die VSA, is Beverly Caventa, wat lang by Princeton was, en Hayes wat by Duke was. So is 'n bietjie meer akademies as hierdie boek, maar nog altyd baie leesbaar en akademiese sterk boek, maar basies behoudend. Jy voel nie na die tyd, jy weet, die hele ding is nou uit mekaar uitgesny en daar is niks oor nie. Ek kan dit aanbeveel ook. Die derde boek lê 'n bietjie op 'n ander vlak. Michael Welker, weet ons, is nie 'n Nuwe Testamentikus nie, hy is 'n dogmatikus.
Maar ons weet, as het na die kerk toe kom en na die belijdenis van die kerk toe, jy begin met Nieuwe Testament en Oud Testament, maar baie van die groot beslissings val binne die dogmatiek. En ek moet regtig sê, die boek van Welker is een boek in sy eie klas. Dit is ook seker al 10 jaar terug in Duits geskrywe en so seker 4-5 jaar terug in Engels vertaal. Titel is interessant ook, Christologie kom in die subtitel voor. Die hoofdtitel is God the Revealed, wat vir ons sê, dit is amper een centrale ding vir Welker, dat in Christus ons Godse gezicht sien. In Christus word vir ons openbaar wie God is. Dis 'n steviger boek. Jy moet 'n bietjie reg op sit as jy dit lees. Maar dis nie onverstaanbaar nie. En wat ek van Michael hou is hy vat die regte vrae aan en probeer nie rondom die punt skryf nie, probeer regtig vir jou iets gee waarmee jy kan werk na die tyd. Laat ek vandag sê, Pieter, die boek het 5 hoofstukke. In die eerste ene gaan hy, want dit is nou een groot deel van die Nuwe Testament, goed die laaste, wel seker amper 100 jaar, die historical quests, waar, jy weet, mense op soek gegaan het na die historiese Jesus, om te kyk wie Jesus nou regtig was, achter die Nuwe Testament, wat hy nou sal sê, baie preke en goed by het, wat nou nie regtig deel van die geskiedenis was nie. Michael hardloop dan deur al 4 die quests, en ek wil net al dit, vir my interessant gewees om dit soort van in 1 hoofstuk te lees. Sy conclusie is baie interessant, dat hy sê, help ons nie baie nie. Ek wil en hy dink nie, hy self kan daarmee verder werk nie. Jy werk maar met die soort van klassieke goed van die kerk, amper na faith seeking understanding van Meliore. Maar toch, hy sê, ons moet kennis neem van hy goed. Ek wil, hy dink nie dat dit ons tot dusver, bring het ons ver nie, maar het is belangrik dat mense dit doen en dat ons kennis neem van wat daar gebeur. Die tweede hoofstuk, en dis interessant, is die hoofstuk oor die opstanding. Wat ding is, wat ek wil, iemand soos Dirkie sal het ook baie sterk sê, dat die kritieke punt van die Christologie, gaan eindelijk oor wat jy sê of glo oor die opstanding. En is interessant, die derde hoofstuk gaan oor die kruis, maar die tweede hoofstuk gaan oor die opstanding. En hier het ek baie waardering dat jy weet, dis 'n moeilike ding, maar Michael takel die issues en interessant, hy het waardering vir Tom Wright, maar hy wys Tom Wright se vreselike sterk verdediging van die opstanding, fisiese opstanding van Christus, af as resuscitation, soort van dat het amper dieselfde Jesus is wat terugkom, wat nie is waar hy is nie. Hy glo in 'n fisiese opstanding, maar maak die punt wat ander mense nou ook maak om te sê, Jesus het 'n liggaam, daar was 'n liggaam, klaarblyklik, maar dit was 'n totaal andersoortige en unieke liggaam waarmee Jesus opgestaan het, wat deur mure kon beweeg en deur deure kon stap, en ons ken dit nie. Dit is 'n nuwe liggaam. So, die tweede hoofstuk oor die opstanding, kyk, is goed. Derde hoofstuk oor die kruis, en op 'n manier is dit sentraal in die boeken. Want die Jesus wat opgestaan het, is die Jesus van die kruis. En jy weet, dis waar dalk 'n bietjie van sy literse kant ook inkom. Jy kan die evangelie nie verstaan sonder die kruis nie. Dit is ook die ding waar mense stuit by, skryf baie, baie mooi daar oor. Dan waar sy gereformeerde kan deurkom, Michael kom uit die unieerde
synode uit Berlijn, waar hy groot geword het, so hy is literaan en Calvinist. Die vierde hoofstuk gaan oor die verheerlikte Christus, so met ander woorde die hemelvaart, en die regering van Christus. En laat ek net sê, dit is 'n baie mooi hoofstuk, maar die ene ding wat vir my baie mooi was daar praat hy oor Jesus as profeet, priester en koning. Wat ek ook nou dink belangrik is, wat die mense help rondom die werk van Jesus, maar kom ek sê, die verrassende ding is, hy pas dit toe, nie net op die kerk nie. Ek bedoel, die gewone ding is dat ons dit sê, wie is Jesus vir die kerk gewees, hy is ons profeet, priester en koning, maar Michael pas dit toe op Jesus' publieke rol. En dit is eintlik 'n bold stap wat hy neem. My amper laat dink ook aan Newbegin se boek, The Gospel as a Public Truth. Die gospel, die evangelie, Christus, het nie net gekom vir die kerk nie, dit is 'n waarheid, ook vir die publieke terrein, en hy probeer dit dan uitspel op die drie vlakke. En die laaste hoofstuk gaan oor Christus as ware God en ware mens, en dis 'n bietjie prakties ook, daar skryf, dit is pastoraal geskrywe, regtig baie mooi, daai laaste deel, laaste deel oor Christus' liberating presence, en power, skryf oor die doop en die nagmaal, die betekenis daarvan, oor hoop, Christelike hoop, wat baie belangrik is, en oor die parousie. Baie, baie mooi boek. Nie makkelijk nie, maar baie lonend om te lees, ja. Koenie, as jy so vertel van die boeke, raak het die mens net weer dat Jesus het te doen met die regte lewe, ja, met absoluut, ons, met ja. ons, met ons liggaamlike lewe, het my opgeval die dinnerboek van James Dunn, dit gee ook hoop vir mense, ja. Wat nie altyd die tyd het om die dik boeke te gaan deurwerk nie, dat ons kan lekker georiënteer word met die dinner opsommender werk ook, ja. Maar dit tref net hoe dat ons geloof bevat soveel, ja. Dat ons net nie klaar gedink kry, en so nie, hier is twee, nog dinnerboeke wat hy voorlee. Dit is reg. Wil jy dalk net vinnig iets oor hulle sê? Ek het dit nou sommer saamgebring, dis twee ouer boeke, maar in my leeswerk nou oor die Jesusboek wat ons skryf, het ek vreeslik waardering vir die twee boekies gehad. Laat ek eers sê, die Jesus is Savior van William Plecker, Bill Plecker, hy is ook 'n Presbyteriaanse dogmaticus, hy kon eindelijk, ek dink hy het aanbiedings gehad om by die groot seminariums, jy weet, pos op te neem, maar hy het verkies om daar in Indiana te sit by 'n kleiner universiteit, waar hy blykbaar baie vryheid gehad het om soort van sy eie goed te doen. Baie verstaanbaar geskrywe die boek, wat my aangetrek het daarvan, dit gaan oor Jesus is Savior, en die patroon wat hy kies daar is om oor die stasies van Jesus' lewe daarmee te werk, sy geboorte, sy lewe, kruisiging, opstanding, wat die keuse is wat ek en Marius gemaakt het in die boek, ook net ons werk nou met 6, maar hy werk in die boek met 4, en dis geskrywe, denk ek, vir gewone lidmate. Dis so ryk boek, maar nie 'n moeilike boek om te lees nie. Die tweede boek is geskryf deur Leanne van Dijk. Leanne is nou president van Columbia Theological Seminary in Atlanta. Ek het haar in 98, was ons saam by die CTI vir 'n paar maande gewees. Sy kom uit die Christian Reformed Church, wat nou daai tyd nie vroue georden het nie, en sy is toe oor na die Presbyteriaanse kerk toe, was toe vir baie lang die dogmaticus by Western Theological Seminary van die RCA, maar is nou in Atlanta, soos ek sê. Hierdie is 'n wonderlike boekie. Anders as hierdie ene, sal ek sê, werk amper meer met Bybelse materiaal, die Bybelse storie, evangelies. Die boek van haar is meer dogmaties. As iemand nou sê, Jesu, ek wil die vroeë debatte en die latere debatte wat theoloog gevoer het oor Jesus en wie hy is en wat hy kom doen het, ek soek 'n verstaanbare, goeie inleiding daarop, is hierdie 'n wonderlike boek. Ek het veral in die tweede deel van sy in die eerste deel werk, sy met die vroeë debatte, jy weet, oor Godheid en mensheid van Jesus,
Maar die latere deel van die boek gaan oor die verskillende verstaane van Jesus' verlossingswerk. Dit is eintlik, ek weet amper nie van nog een boek wat so helder en verstaanbaar een klomp van die verskillende theorieën sympathiek op die tafel sit nie. So dis, ek dink die boekie, ek dink al twee van hulle woord eintlik nog beskikbaar te wees. Ouer boeke, maar die moeite werd om te kry. Koenie, baie dankie, jy maak ons lus om te lees. Dankie Pieter, ja, nee, absoluut.